Dag sê mede Baardbroers, welkom hier by episode 3 van Baardbroers. Ek is Johannes en hier, soos julle weet, het ek vir Arrie die Karnalli hier langs my. En ja, ek dink ons het 'n goeie 2 weke gehad. Gaan dinge daar by jou kraal, Arrie? Nee, gaan goed, baie dankie. Ons is baie lus vir 'n stukkie vleis, maar ons gaan maar voort. Ek moet net gou daar Arrie onderbreek, soos die man sê, hy is lus vir 'n stukkie vleis. Hy en sy mamma beer is bietjie op 'n streng dieet. Hy is op groente en water, soos julle kan sien. Is ek op braaivleis en bier en natuurlik 'n versnappering daarby, so gesondheid kerels. Arrie, ja, hierdie week het ons nog 'n borg vir wie ons dankie sê. Ja, ons moet dankie sê vir Stoere Baardolie, vir Hein en Elisa van Amalia. Hulle het vir ons hierdie 3 botteltjies gestuur sover. Ek weet hy het vir ons nog goed gestuur. Dit is op pad, so sodra ons dit kry, ja, ons natuurlik 'n video daaroor doen. Natuurlik. En dan verder wil ons dalk bespreek, jy weet, hoe om hierdie olies te gebruik. Jy weet, ja, en watter olies jy al gebruik het hierdie week. Jy weet, ek het Buffelsfontein gebruik, ek weet jy het een van Stoere gebruik. Gaan ons bietjie daaroor praat en kyk, jy weet, wat ons daarvan dink. Ja. Kyk, ek en Arrie het 'n bietjie gesê dat Arrie, want omdat ek Buffelsfontein voorheen al gebruik het, soos ek voorheen op die vorige episode vir julle gesê het, dat ek met die jag, so voor die jagseisoen en so, groei ons baard en uitlas van goedjies, maar hierdie jaar vat ons hom die heel jaar deur. So ek het so 'n bietjie van ondervinding van Buffelsfontein se olies, en ek het vir Arrie gesê ek voel dat hy Buffelsfontein se produkte, se olies en so vir sy baard moet gebruik, en ek het Stoere se produk gebruik toe ons dit ontvang het. En ja, ons het Arrie, ons het 'n Stoere se oorspronklik hierso. Ek is die een wat jy gebruik het. Ja, dis hom daai. Ja, ek is huidiglik op hom. En dan het ons natuurlik Stoere se houtkapper. Hy het so tipe eucalyptus reukie aan hom, baie lekker, geen foute nie. En dan het ons vir Stoere se suurknol. So ons gaan hom bietjie later toets, maar ja, Arrie, gee my bietjie jou opinie daarvan Buffelsfontein. Wat dink jy? Wat was hy nou? Ek het die neutekraker probeer, soos jy kan sien, neutekraker. Yes. En ek dink, jy weet, ek is baie nuut met die baardolie goeders. Baie lekker. Ek dink my vrou sê hy ruik soos licorice, maar ek weet nie, ek het nog nie regtig saamgestem daarmee nie, maar ja, hy maak lekker. Lekker olie op jou baard. Ek moet sê, ek weet nou nie of ek te veel olie opgesit het nie, maar ek het gevind as ek die vroegoggend olie opgesit het en ek, ja, jy weet, as op die selfoon of iets, dan kom maar so 'n bietjie op die telefoon, op die telefoon, so ek hoop dit is goed vir die skerm ook. Daar is niks fout daarmee nie. Ons gaan maar sien. Maar ja, ons baard is nou oor die kaktus stadium. Arrie, hoe lyk jou baard? Hoe voel hy? Hy voel asof hy so bietjie stadig groei. Hy maak nou eers bietjie bos voordat hy, ja, voordat hy verder gaan. Dis juist omdat Arrie op daai dieet van hom is met die groente en so, soos julle nou vir julle vroeër gesê het, dis ek op braaivleis en vuur. Wat sê jy? Dis die sop. Die sop, ja. Arrie is op die sop dieet met die groente. Ja. Maar ja, nee kerels, ons het 'n goeie 2 weke al gehad en ek hoop dit gaan goed daar by julle. Ons het ook 1 of 2 comments gehad. 1 of 2 manne het bietjie gekla oor ons vuur. Ek hoop die vuur lyk vir jou beter, Pieter van die kerk. Was ja, nie ook Dien nie. Ja, Dien het ook te sê gehad, ja, maar definitief hierna gaan ons 'n vleisie braai. So ek dink volgende keer gaan ons by die dam maak, maar ons hoë, ja, waar ons 'n vuur kan maak. So ja, hierna gaan ons definitief 'n vleisie braai en vir Arrie 'n broccoli of in 'n watertjie. Ja, die dieet eindig môre. So ons gaan definitief volgende keer 'n vleisie braai. Maar Johannes, wat sê my, jy het nou die Stoere oorspronklik gebruik. Ja, ek hou regtig van die produk. Wat maak jy daarvan? Ja, nee, ek hou regtig van die produk, goeie produk. Emilia, is dit Emilia, ekskuus? Elisa. Elisa, ek vra verskoning. Elisa, ja. Ek het gehoor die man se Aster het die produkte geswat en ja, ontwikkel of ontwerp. En ja, baie goeie produk. Ek moet sê, definitief Stoere, baie goeie produk. Hou voort, ons is opgewonde. Arrie het gesê, het jy met wie gepraat ook? Met Hein. Met Hein. Ja. Ons het nog produkte op pad? Yes, definitief. So ja, ons het nog produkte op pad en ons wag in afwagting. Baie dankie vir julle borge. En so ook aan Buffelsfontein. Ek sien die afgelope week het Buffelsfontein, daar's daarom al 'n knerts geneem in die kroeg wat in proses van bou is. En ja, gesondheid. Ons gaan definitief ook, ons hoop om, ek het vir Arrie genoem, ons hoop om sessie of ons volgende video, of nie ons volgende een nie, 'n video in hulle restaurant te skiet. Ja, definitief. Ons het plan maak. Johannes, sê my, jy het nou in Buffelsfontein die lewerolie uit. Jy weet, ek dink jy moet 'n bietjie van daai lewerolie begin drink met al die whisky wat jy daar drink. Ja, nee, ek sal eers bietjie vas staan, kerels. Arie is nog bietjie agter met sy dieet. Ek haal hom bietjie uit, want die man wil nie meer braai saam met my kuier nie. Nee, ek wil. Maar sy mamma het vir hom weet hier by die wielsak, maar nietemin, nietemin. So, ja, stuur, ons gaan nou nie sê wat hulle vir ons gestuur het nie, ons sal sien as ons dit kry. Ja. En dan sal ons dit daarom toets bestuur, maar dit lyk baie positief. Ja. En ja, so Johannes, ons 'n bietjie deurgaan oor, ek weet ek het vandag nou nog nie olie opgesit nie. Okay. Spesiaal nou vir hierdie video. Okay. Want ek wil nou, miskien vir die manne wat nou nog nie goed gebruik het nie en jy weet nou nie weet hoe om dit op te sit nie. Ja. Miskien nou deurgaan, want soos ek gesê, as jy nou nie is, jy weet nou moet nou al jou hele hand vol smeer. Ja. Of moet jy hom nie op die baard sit en hom dan smeer of ietsie. Ja, my opinie van enige olie is maar 'n bietjie in die palm van jou hand, so van 'n 50 sent grootte. En dan werk jy maar so vryf twee hande deur en dan werk jy dit hier met jou vingerpunte. Vryf maar eers op jou baard goed deur en dan werk jy dit so 'n bietjie deur met jou vingerpunt en so ook met jou snor. Dit hang nou af of jy Buffelsfontein se snorsalf toepas. Nou, en ja, sê my, hoeveel sal jy gebruik 'n dag? Ek sal sê so half, Arie, van daai half van hierdie ding. Ja, so half, dis hy. So 50 sent grootte. So hier lekker in die palm van jou hand. Smeer jy alles, miskien alles een keer ja, in jou hand en dan. Ja, palm van jou hand en vryf ja, twee hande. Ek stel voor wanneer jy dit doen, jy haal eers jou ring af. Ja, soos julle kan sien nou, Arie wou ook nie luister nie, sy pa het hom gesê daai ding het tande, maar nietemin. En okay, so kom ons toets hierdie olie as ons hom nou smeer. Yes, ek het nou klaar my stoer al aan. So heeltemal dan. Yes. Die hele hand so en dan gooi hom hier op jou bakkies. Daar is hy, nie op jou kennebak. Werk hom so 'n bietjie op jou kennebak. Daar waar hy dik groei. Daar is hy. Soos julle kan sien nou, Arie is nou maar nog bietjie op die stompel. Hy sukkel. Nee, ek spot, ek haal hom net uit. Ek is ook nou nog nie heeltemal daar nie, maar ons kom daar. My baard begin eers, hy raak eers dik. En dan sal ons kyk hoe lank hy gaan raak. Daar is hy. Ek weet die stoere het vir ons 'n shampoo beloof. Daar is hy. Ek gaan nou nie te veel uitbrei oor die shampoo nie. Ons sal natuurlik kyk hoe lyk hy as hy hier kom. Maar wat ek hoor daarvan is hy laat jou baard mooi groei. Yes. Veral in hierdie beginstadium. Yes. So ons behoort in hierdie week die shampoo en goed te hê en dan kan ons dit van daar af gebruik. Maar ja, hierdie ja, hy voel lekker sag. Ja. Ek moet sê my vorige ondervinding, dieselfde met stoere en so ook met buffels, dat die olie voed natuurlik jou baardhare. Hy voed jou baard, dit gee definitief so ekstra skop in die groei. So ja, ek voel definitief, kerels, julle manne wat groei, kry vir julle produk, hy werk soos 'n bom. Ja, ek kan dink. En ek voel lekker, hou dit sag. Ja. So, ja, dit is wat ons het. Ons gaan baie meer dinge doen. As julle ons enige raad wil gee of enigiets het om te sê behalwe oor die vuur hier in die agtergrond. Ons gaan braai nou, ons gaan braai. Dan ja, los vir ons julle comments. Yes. Veral jy weet Facebook, YouTube. Jy weet, deel dit alles met julle vriende en ja, geniet hom. Definitief. Ek dink ek sal weer alles hier onder in die deskripsie los, dat julle kan gaan na hierdie manne se websites toe gaan. Stoere, kyk, Stoere het nou nog nie hulle eie website nie. Okay. Hulle is nog 'n bietjie kleiner, maar jy kan hulle op Facebook kry. Ek sal die page ook hier los. Dan kan jy jou bestellings maak en ja, hulle stuur ook die goed in 'n mooi pakkie toe, jy weet. So, het geen kom ons ondersteun. En ja, soos ek sê, ons hoop om binnekort, julle het natuurlik gesien dat Buffelsfontein ook het hulle eie winkel oopgemaak, né? Ja. So daar in die stad, in die gejaag, ons is nou nie in die stad nie. Dis in Menlyn. In Menlyn, okay. Nou maar toe, ek dink geondersteun maar, en so ook vir stoere, maak met hulle kontak op Facebook of so ook op die internet. Ja, ek dink ek sal, as ek nie is met die olie, sal ek voorstel jy probeer bietjie, jy weet, meer as een olie. En jy weet, ook van beide besighede af, jy weet, jy kan dalk een vind wat vir jou werk, of jy sal miskien van een hou wat ons nie van hou nie, en dan, ja, want Dan bly jy daarby van die wat jy hou. En natuurlik die een waarvan jy vrou hou. Want sy is die een wat die baard gaan ruik as jy. Daar sê Mama Beer se opinie. Mama Beer se opinie is baie belangrik natuurlik met daai kus. Soggens en saans nagse en soggens werkie. So ja, nee, ek dink kerels, ondersteun die manne man, dis lekker. Dis lekker. Soos ons kan sien, die job loop en ja, die baarde vol. Arie, ek het hierdie week bietjie met 'n ouer garde kennis gemaak en hy vertel my toe nou maar so wat hy net so die weermag wat hulle daai vrypas kry. Ek moet dit met julle deel. En wat hy so die vrypas kry 'n naweek huis toe. Die man of die oom vry so na 'n jongerige verpleegster. En in elk geval en so gesê en so gedaan. Julle weet mos nou maar so lopige vryery in die kar af en ja. En so fluister hy so saggies in haar oor. Hy sê, wil jy nie in die agterste sitplek inklim nie? Dis ook nou haar eerste ondervindingkie. En sy sê terug vir hom nee. En in elk geval die vryery loop warm. En dis hierdie kant en dis daai kant en hy vra weer so saggies in haar oor. Hy sê, ag my skat, wil jy nie agter in die kar inklim hier nie op die agterste sitplek nie? Ja. En dit loop. En die man raak hoog. En natuurlik, soos julle weet, 'n man raak maar lus vir soen. En hier by die derde keer toe hy vir haar vra, hy vra, hoorie, wil jy nou maar nie hier agter nie in die kar op die agterste sitplek inklim nie? Sy stop so, sy druk hom so terug. Sy sê, wat is dit met jou wat ek in die agterste sitplek wil inklim? Ek wil hier voor by jou bly waar dit lekker is. So. Nou maar toe. Ja, dit is so, né? Nee, definitief. Is daar nie iets anders wat jy ons wou vertel het nie? Nee, wat? Jy het nie vir ons 'n grappie gehad of so was dit? Dit was hom daai. My grappie is bietjie droog hierdie week, maar ja. Nee, sien julle hoe water Arie my af hierdie week, maar nietemin. Nee, is goed, maar in elk geval, is daar meer goed as wat julle wil hê ons moet vir julle bring of iets wat julle wil hê ons moet doen of wys? Enige vrae of as julle voorstelle het weer, jy weet. Ja, gooi vir ons, ons is oop vir dit. Ons net nie sulke grappies vertel wat onder die belt is nie, dan jy weet, dan sal ons nou maar ja. Doe maar julle. Arie is op die eet, julle moet verstaan. Dat sal ons volgende keer daaraan werk. Maar anders as dit, soos ek gesê het, yes. Geniet hom, ondersteun die manne se baardolies. Hulle het baie meer ander goeders, hulle het kamme, hulle het hemde en ja, probeer een tot hy by jou pas. Definitief. En ons sê dankie weer eens vir al twee hierdie borge. Ja. En dan ja, dan sal ons julle weer volgende keer sien. Onthou om hierdie video te share met almal en ja, los ons 'n comment. Dankie. Toe, kerels, mooi week vir julle. Geseën. Tot. Cheers. Jy moes gelag het vir my grap. Goed.